Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Vergifnis. 'n Eenvoudige woord wat maklik is om te verstaan. Tog iets wat soms ongelooflik moeilik kan wees om uit te leef. Vir baie mense is vergifnis 'n eenmalige gebeurtenis. Wanneer hulle iemand vergewe het, is hulle vry. En selfs die gedagtes wat hulle altyd seer gemaak het, het nie meer so 'n groot effek op hulle nie. Kan dit gebeur? Verseker kan dit. Met God is enigiets moontlik. Maar wat as jy die keuse maak om iemand te vergewe, dit verklaar en dan die volgende oggend wakker word en besef dat daar nog steeds 'n vorm van woede teenoor hierdie persoon in jou hart is? Beteken dit dat jy die persoon nie regtig vergewe het nie? Het jy dit dan verkeerd gedoen? Het jy net vir jouself gelieg? Beteken dit dalk dat jou geloof net nie sterk genoeg is nie? Waarskynlik nie. Dit mag dalk net beteken dat jy op daardie oomblik jouself weer moet herinner dat jy 'n keuse gemaak het om daardie persoon te vergewe. En dalk gaan jy jouself weer moet herinner, en weer, en weer. Want jy sien, dikwels is vergifnis iets wat ons onsself voortdurend aan moet herinner. Soms maak mense ons regtig baie seer. En dan het ons lae pyn wat genesing nodig het. Amper soos 'n ei waar 'n mens laag vir laag genesing moet ontvang. En dis nie maklik nie. Glad nie. Vergifnis kan beteken om elke dag na Jesus te kyk en te onthou wat hy vir jou gedoen het. En dan te kies om dit ook te doen. Soos Paulus sê in Efesiërs 4 vers 32, vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. As dit 'n vars wond of 'n baie diep wond is, moet 'n mens jouself soms daagliks daaraan herinner dat jy kies om te vergewe. Maar moenie 'n fout maak nie. Om te kies om iemand te vergewe, selfs vir die 100ste keer, is om vryheid te kies. Is om elke keer Jesus te kies. En op die einde van die dag sal jy jou genesing ontvang. Here, net U verstaan hoeveel ek deur hierdie persoon seergemaak is. Ek wil nie hierdie pyn vir nog 1 sekonde dra nie. Ek wil nie 'n bitter mens wees nie. Ek vra dat U my die genade en krag sal gee om my seer te verlig en om diegene te vergewe wat my seer gemaak het. In Jesus naam bid ek dit. Amen.